Kan jy imagine, I'll try, ek het ook. Almal doen het op internet. Maar ja, ek is Pieter en ek wil jou net gevindig iets wys interessant. Ek is bezig om voor te brei, hier so vir my sonoggend diens. En ek sien iets interessants wat aan die gang is in die woord. En die hele reeks waar ek bedien het was Welkom in je Wildernis. En volgende sondag, of hierdie sondag wat kom, actually morgen maak ek klaar met die reeks oor haar in die karakter wat ek gebruik is Hagar. En die thema of die slash thema daarvan is een seisoen van teleurstelling. Maar ek wil gou iets wys, ek het iets interessants raak gelees. Die hele reeks bedien ek nog heeltyd uit die 33-53 vertaling. En weens, as man net oor ook die verskillende Hebrew vertalings en verwysings gemaak het na die Griekse woorde toe wat ek in die reeks gebruik het. Maar ek is baie lief vir my actual Bible wat ek hier die hele jaar mee bedien het. En dit is my nogal 'n hartseer saak, want ek dink ek gaan oor 'n paar weke nie meer uit om dit bedien nie, want dan gaan ek oorskakel na 'n nuwe Bybel toe. Maar dit is die Geloof in Aksie Bybel wat ek gebruik het hier die hele jaar. Maar ek wil gou ietsie wys net vir interessantheid. In Genesis 16 is nou môre se teksvers. In vers 5 lees ek raak dat hy sê uit die 33 vertaling. En Sara sê vir Abraham, die onreg my aangedoen is op jou. Ek self het my slavin in jou skoot gegee, en nou dat sy sien dat sy swanger is, het ek veragtelik in haar oë geword. Laat die Here oordeel tussen my en jou. Maar hoor gou wat sê wat is dit nou weer? Die Geloof in Aksie Bybel. Hy selfde hoofstuk 16, selfde vers, vers 5, hoor dit gou wat sê. Hy sê, vers 5, diep seer gemaak, het Sara vir Abraham gesê, diep seer gemaak. Is jy al diep seer gemaak? Is jy al so teleurgestel gewees? Diep seer gemaak. Dis alles jou skuld. Ek verdien nie om so beledig te word nie. Ek het haar vir jou gegee, maar toe sy sien, sy verwag, het sy my begin verag. Laat die Here tussen my en jou oordeel. Is dit nie awesome nie? Is dit amazing nie? Dit sê so baie dieselfde ding, maar dit sê so in 'n ander taal in 'n gemaklike zone waarvan ons allemaal kan lekker verstaan. Diep seer gemaak. Is jy al diep seer gemaak? Is jy al diep teleurgesteld? Man, dink aan Hagar. Sy was lang voor jou daardeur. Maar hou aan. Moenie opgee nie. Druk deur. Gaan deur elke situasie. En hou net aan. Lees dit bietjie verder op jou eie tyd. Wat het gebeur toe sy dink sy moet opgee? Mag jy 'n lekker naweek hê. Geniet dit, man. Great stuff.